Broeders, ek wil vandag met u gesels oor iets baie ernstig en ook iets baie interessant tema. Want hier is die see van skeiding. Dit het gebeur net nadat die Here die Pasga, die nagmaal ingestel het. Pasga of Pesach in Hebreëus, wat beteken die verderwer sal verbygaan. Hy het vir hulle gesê, so moet julle dit eet, en hy het vir hulle gesê hoe hulle dit moet doen, en gordel om die lyf, en staf in die hand, en skoene aan die voete, gereed moet julle wees, want vinnig sal julle trek na die beloofde land. Ag, en is my gebed vandag. Ek glo, ek dink nie, ek weet daar is mense wat vandag hier is, wat gekonfronteer word met geweldige uitdagings. Maak nie saak wat jou probleem of uitdaging ook al mag wees, en dalk is dit jou besigheid. Ek hoor hier is 'n hele paar boere. Kan ek sien wie is al die boere hier nou nie? Praat nou nie van 'n boer soos hulle ons noem nie. Die boere, ja. Ja. As ek altyd by swart kerke preek, hulle het mos 'n manier om te sê die boere, jy weet, hulle sê dit met so aggressie. Sê ek, luister, ek is nie 'n boer nie, ek is 'n white bone, okay? In elk geval. Weet dat daar's soveel gevare waarmee ons gekonfronteer word elke dag. En dis nie vreemd nie, want die woord van die Here leer ons, en hy sê die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes. Dis 'n gegewe. En een ding wat ek leer uit die instelling van die Pesach of die nagmaal hier in Eksodus hoofstuk 12, is dat wanneer ons dit gebruik, of wanneer ons bid vir 'n spesifieke saak, en wanneer ons opstaan van daardie gebed, of wanneer ons klaar 'n nagmaal gebruik het, of dit nou hier in die kerk is, of daar by jou huis, of waar dit ook al mag wees by jou besigheid, dan het jy nog nie die oorwinning betree, jy is op pad na die oorwinning toe. Want op daardie pad na oorwinning, dit waar die Here jou van bevry het, die verderwer wat verbygaan, is eintlik 'n belofte vir ons wat profeties is, kan daar baie uitdagings wees van die dief, sal nooit ophou steel en slag en verwoes nie, of probeer om dit te doen. Hy gaan alles probeer. Die Here, nêrens in die Bybel leer die Here ons dat ons sal 'n pad van maanskyn en rose bewandel nie. Inteendeel. Dis hoekom hy vir ons sê, ons moet leer om die wapenrusting te gebruik. Ons moet nie die wapenrusting aantrek nie, ons moet dit gebruik in alles wat ons doen. En ons moet die wapenrusting aanwend, die swaard en die skild en die skoene en die helm en al daai tipe dinge waarvan ons lees, moet ons aanwend met aggressie teen die magte van duisternis, en as ook met geloof en verwagting, want die Here veg saam met ons. Hy veg net vir jou as jy veg. Amen. So ek wil vandag met jou praat oor die see van skeiding. Ons ken almal die storie van hoe die volk die volgende oggend triomfantlik uit Egipte land uitgetrek het. Net so terloops, ek dink ek het dit al vir u gesê, dat ook dat die geskiedskrywers in daardie tyd, wat al die dinge opgeteken het, wat baie na in die woord van die Here is. Daardie middag 3 uur toe die bloed gesmeer was in die deurposte en bodruppel van elke huis van die Israeliete. Dit was in die somermaande gewees. Het baie Israeliete gedink, ag nee, wat hierdie is onhygiënies, dis ongesond, as vliee, dit gaan vliee in die huis en lok. En baie het nie die bloed gesmeer nie. Israeliete, kinders van God, wat gebid het, Here, lei ons uit, gee ons bevryding. En daardie nag, toe is hulle eersgeborenes van hulle mense, hulle kinders en ook van hulle vee oorlede, is dood. Kan jy sien hoe belangrik is dit vir ons om gehoorsaam te wees aan dit wat die Here sê ons moet doen. Nie allerlei verskonings uitdink, dit en dat, en ag die mense sê so, ons met daai manier van, hulle sê so, jy weet, hulle met die brille, die daai ding, hulle sê, jy weet, hulle sê, en iemand het gesê, jy weet, en daai tipe ding, ek hou glad nie daarvan nie. As jy met iemand sê vir my wie het dit gesê, dan kan ek op dalk gaan bos, maar anyway, dis 'n ander preek daai. En daar trek die Israeliete op pad na die beloofde land, wat eintlik net 3 na 4 weke geneem het, of sou neem om daar uit te kom. Kom ons sê maklik 6 weke, kom ons sê 6 weke. Maar weer is as gevolg van ongehoorsaamheid, het hulle vir 40 jaar al in die ronde getrek. Ag, en ek wil u vandag aanmoedig en vir u sê,
As daar dalk iets in jou lewe is waaroor jy al jare bid, dat hierdie geleentheid vir jou die geleentheid sal wees om oor die Jordaan in jou beloofde land sal intrek. Om op te hou rondtrek van plek tot plek soos die Israeliete vir 40 jaar. Want die Here het gesê, ek het gekom sodat jy lewe in oorvloed kan hê. In elk geval, ons lees in die woord van die Here, dat hy sê vir ons dat Eksodus 13 vers 18, die God het die volk laat wegdraai, hy het hulle spesifiek laat wegdraai, moet let daarop, rigting van die woestyn na die Skelfsee, wat in Hebreëus Yam Suf is. Ek gaan net oor die betekenis daarvan oor, want dit is baie belangrik. Na die Skelfsee, met 'n spesifieke doel. Nou, jy moet onthou dat die Israeliete was daar terwyl al die 10 plaae plaasgevind het. Hulle het alles gesien en beleef. Hulle het gesien hoe die krag van God geopenbaar word in die duisternis van Egipte. Hulle het alles gesien. So wat ons ook lees en sien wat God kan doen vir ons in sy woord. Ons het eintlik meer gesien in ons lewens as kinders van die Here, as wat daar die Israeliete gesien het met die 10 plaae. Ons het alles gesien van Genesis regdeur tot Openbaring. Wat God gedoen het, en wat hy nog steeds kan doen en sal doen vir die wat op hom vertrou, want hy sê, ek is dieselfde gister, vandag tot in alle ewigheid. Ek is net bang ek slaan hierdie water om. Dit is myne. Ja. Weet ons lees die woord van die Here en ons raak so opgewonde. Ons gaan na kerke toe en ons luister na preke of luister na preke oor die diens en ons raak so opgewonde oor wat die Here kan doen. Maar as dit by my persoonlik kom, by jou persoonlik kom, dan wonder ons soms, wil die Here, kan die Here, sal die Here. Daar by die Skelfsee aangekom, Yom Suf. Dis nie Jam Suf, dis Yom Suf, wat daar staan in Hebreëus. En weer as ek net vir u verduidelik, ek sê, maar dit is die kern van die boodskap vanoggend. Gebeur daar weer iets, nadat hulle alles aanskou het, en die Egiptenaars het hulle agtervolg, luister, al Farao se perde en sy strydwaans, sy hele weermag. Wat wel, op daardie tyd, op daardie dag, ek wil amper sê, baasvegter weermag was. Dit feitlik die hele wêreld in daai omgewing in besit geneem. Hulle as manne gewees wat kon veg. Strydwaans, sy ruiters en sy leermag, en hulle ingehaal terwyl hulle in die laar gestaan het by die see. Die see waarna die Here hulle laat trek het. En ek wil vandag vir jy sê, kind van die Here, jy is vandag op die plek waar die Here jou wil hê. Al voel dit dalk vir jou nie so nie. Jy is wat die Here jou wil hê. En as jy twyfel, en maak nie saak wat om jou gebeur nie, wil ek hierdie versekering vergeef, alles gebeur tot jou voordeel, omdat God jou lief het. Reg. Kyk wat gebeur. Hierdie is net opkyk. Hulle het al die wonderwerke gesien. Eksodus 12, en dit is die Paasoffer wie hulle daar ingestel het en gesê, want ek stuur julle weg, ek stuur julle uit. Maar nou hier by Yam Suf, na die Skelfsee waar die Here hulle gestuur het, word hulle gevul met vrees en bewing, en hulle wil self vir Moses stenig. Hoekom het jy ons laat trek? Jy weet, dit was vir ons lekkerder daar in Egipte gewees om slawe te wees, want ons het wartlemoene gehad, en ons het eie gehad, en ons het prei gehad, wat het ook al mag wees, ek weet wat is prei nie? Wat is prei? Is dit broccoli? O goed, hulle het broccoli gehad. Hulle het alles gehad om te eet, maar hulle was slawe. En ek wil vandag vir jou sê, kind van God, moet nooit gewoond raak aan jou probleme nie. Moet nooit net tent opslaan en aanvaar dat dit is wat het moet wees nie. Dis die wil van die Here. Die wil van die Here is, ek het gekom sodat jy lewe en oorvloed kan hê. Nie sal hê nie, kan hê. Hier kom die volk, hulle kla, hulle murmureer. En hulle praat teenoor Moses en sê, het jy ons hier toe gestuur, om hier te kom sterwe, en Farao na kom staan die kinders hulle oop, en kyk daar trek die Egipte agterlaan, en hulle het baie bang geword. Oké, goed, en kyk jy toe reageer hulle.
en het vir Moses gesê, het u, omdat daar in Egipte glad geen grafte is nie, ons saamgeneem om in die woestyn te sterwe, wat het u ons nou aangedoen, dat u ons uit Egipte land uitgelei het, nadat hulle die 10 plaae aanskou het. Moet nooit die God, wat sy reddingskrag vir jou openbaar betwyfel op 'n raad of op 'n vraagteken nie. Moet dit nooit doen nie. Bly eerder stil, wees stil en weet dat ek is jou God, het hy ook vir hulle gesê. Reg. Is dit nie wat ons aan in Egipte gesê het nie, laat ons met rus, dat ons die Egiptenaars kan dien, want het is beter vir ons om hulle te dien, as om in die woestyn te sterwe. Dit nadat hulle alles gesien het, wat hulle moontlik kan sien, en weer eens, ons as kinders van God, het baie meer as dit alreeds gesien. En die woord van die Here kom, en hy bemoedig jou en hy sê, dit is 'n woord van God, wat werk vir die wat daarin glo. Dis wat hier staan. Hierdie is 'n woord van God, wat vir jou kan werk, as jy daarin glo, en daarin vasgryp, en vashou, nie teenstaande enige iets. En onthou, die Here het gesê, gaan na Yam Suf, dat die Skelfsee. Reg. Nou, klaar. En die volk roep uit en sê, hierdie is die see van ons einde. Ons gaan hier sterwe. En die Hebreëse woordjie daarvoor is Yam Sof. Die Here sê Yam Suf. En hulle sê, Yam Sof. Ons gaan hier sterwe. Jy gaan nou sien, die beteken dat die see van einde Yam Sof. Ekskuus, ek het iets gemis daar. Hulle het in jammerte klagte uitgeroep en gesê, Yam Sof, ons gaan hier sterwe. Ja, en ek het al baie kinders van die Here gehoor, en kom hulle vir hulp, want dat hulle hierdie uitdrukking, Yam Sof, ek moet maar gewoond raak, dis dalk hoekom die Here wil dalk hê, dit moet sleg gaan met my, wys my in die Bybel, waar staan dit? Die Here wil maar hê, ek moet te neergedruk wees, die Here wil maar hê, dit moet so gaan, die Here wil maar hê, dit en die Here wil maar hê, dat Yam Suf, weet jy wat, niemand kry jou jammer nie, is die Here nie. Want hy het vir jou gesê, Yam Suf, nie Yam Sof nie. Reg. Daai woordjie, Yam Suf, wat die Here gesê het, gaan na Yam Suf. In Hebreëus beteken dit die volgende, Eksodus 13:18, en God het die volk laat wegdraai in die rigting van die woestyn na die Skelfsee, Yam Suf. Yam Suf beteken die begin van vryheid. Die begin van vrede. Daarom sê die Here ook vir jou vandag, my kind, ja, die Filistyne of die Egiptenaar of wie ook al is agter jou, die see is voor jou en jy kan nie swem nie, aan die links en regs daar berge en daar's heuwels en daar's rotse, jy kan nêrens nie, jy's hier vasgedruk, maar ek het vir jou gesê, luister, is God wat met jou praat vandag, ek het vir jou gesê, Yam Suf, die begin van vryheid, en weer eens bid ek, Here, dat hierdie dag vir elkeen van ons 'n Yam Suf dag sal wees. Die begin van vryheid, die begin van iets nuuts. Kan iemand sê amen daarop? Dit maak nie saak hoe lank jy al sukkel met 'n situasie in jou lewe nie. Dit maak nie saak hoe lank jy dalk al bid oor iets in jou lewe nie. Ek gaan net met jy daaroor praat ook. Maar hier vandag wil sê, dit is die rede hoekom jy hier is wat die Here vir jou sê, ek het jou laat trek na Yam Suf, die begin van vryheid, die begin van iets nuuts. Kan jy weer sê amen? Vir die wat vasgevang is in 'n ketting van probleme, roep uit en sê, Here, dankie vir Yam Suf. Sê dit saam met my, Yam Suf. Ek hoor niemand dit sê nie, maar ek glo dit. Sê dit saam met my, Yam Suf. Daar sê, jy mag dit nooit vergeet nie. Wanneer jy ooit jouself bevand vasgekeer, vasgeketting in die omstandighede van hierdie wêreld, daar is 'n God van lewe, en onthou hierdie woorde, en roep dit uit in jou gebedsoomblik, roep dit uit oor jou plaas
Dis wat God gesê het. Dit is God se beloftes, reg deur die Bybel, vir elkeen van sy kinders. Jam Soef. Maar die volk noem dit Jam Sof. Daar's 'n klein verskilletjie tussen die twee. Maar eintlik gaan die verskilletjie nie oor die woord Jam Soef, Jam Sof nie, maar dit gaan oor jou reaksie op dit wat die Here vir jou wil doen, dit wat die Here vir jou kan doen, dit wat die Here vir jou sal doen. Hy het die volk gestuur na die Skelfsee. Hy het presies geweet wat gaan gebeur. Maar die Here wil jou deur hierdie omstandighede waarin jy nou vasbyt, wil jou geloof sterker maak, sodat jy groter aanvalle kan teestaan. En as jy alle mense kan dit, dat jou lig kan skyn en ook in hulle duisternis. Jam Soef, nie Jam Sof nie. Dis wat ek bedoel. Jam Sof. Wat begin? Jam Sof, daar sê. Wat begin? Dis die see van ons einde. Hier gaan ons sterf. Nou wil ek jy met baie mooi let op die twee Hebreëse woorde, Jam Soef en Jam Sof. Nou daar kan jy almal sien daar. Daar is Jam Soef. Nou kyk waar is die kolletjie van daai woord. En Jam Sof, dieselfde as daardie, maar die kolletjie het geskuif. Onthou jy daai teks wat sê, moenie een jota of een titel verwyder wat in die woord staan nie, of byvoeg nie. Daar is soveel dinge wat ons probeer byvoeg by die woord van die Here. Ons hoor soveel dinge oor die media, oor WhatsApp, en boeklaf, wat is dat onder boek, wat is 'n boek? Facebook, en al die dinge. Ek het gesê, dis 'n boek. Ja. Dis net die kolletjie wat verskuif het. Met ander woorde, jou aksie, jou reaksie en jou optrede skuif die kolletjie van hierdie kant toe of daai kant toe. Jam Soef of Jam Sof. Here sê as jy een jota of een titel hiervan wegvat of byvoeg, sal dit van jou af weggevloei. Kan jy sien hoe naby lê die twee? Naby. Nader as dit kan dit nie wees nie. Jam Soef, wat sê dat die begin van jou vryheid, die begin van iets nuuts, kan jy sê amen. En Jam Sof beteken see van die einde. Hier gaan ons sê, hier gaan ons sterf. Sê bietjie saam met my, sê wie? Sê wie? Yes, sê wie? Halleluja. Verstaan jy hoe ryk is die woord van God? Twee uitdrukkings wat hulle hele toekoms kon verander. Die woord gaan verder. Eksodus 12, dit is die nag om plegtig onderhou te word, sê die Here. En dit dui ook dat die sterf van Christus en die opstanding en die hemelvaart van Jesus, wat ons plegtig wil. Jesus het gesterwe sodat jy kan lewe. Jesus het gesterwe om elke naam wat hom in die Bybel gegee is in vervulling te bring vir jou. Van Jahweh, Shammah, die Here is met jou. Jahweh Nissi, die Here is jou vaandel, is jou vlag, is jou wapen. Jahweh Jireh, die Here wat voorsien. Hy het gesterwe sodat al daai name in jou en in my lewe in vervulling kan kom. Jam Soef, sê die Here. Omdat hy hulle uit Egipte land uitgelei het. Dit is die nag van die Here om plegtig onderhou te word by al die kinders van Israel in al hulle geslagte tot in alle ewigheid. Daarom het Jesus gesê, ek is die brood van die lewe. Wie my vlees eet, my bloed drink. Kan jy sien? Jam Soef. Mag daar die belofte weer is wat ek sê, vir jou, maak nie saak wat jou toestel, maak nie saak wat jou laat wakker lê in die nag nie, maak nie saak wat jou probleme is nie, maak nie saak waarvoor jy al gebid het tot nou toe nie, mag dit vir jou wees, nie 'n Jam Sof nie, maar 'n Jam Soef. Die begin van iets nuuts, 'n deurbraak in jou lewe. Jam Soef, die begin van julle vryheid, die begin van iets nuuts. Loof die Here. En net jou reaksie hierop. Moenie laat jou probleme, jy weet,
Ek het eenmaal, iets wat ek gelees, iets wat op die nuus staan, hy sê, moenie dat die wêreld jou glimlach verander nie, maar dat eerder jou glimlach die wêreld verander. Kragtig, nee. Sjoe. Jou optrede alleen, jou reaksie, want dit is 'n woord van God wat werk, dis 'n gegewe in die wat glo, dis 'n keuse. Dis 'n keuse tussen Jamsoef en Jamsof. 'n keuse wat net jy kan maak. 'n keuse wat ek aan jou kan oordra in prediking. 'n keuse waarvan ons kan sing en 'n keuse waarvoor ons saam kan bid in jou lewe. Maar as jy hier uitstap, dan moet jy 'n besluit neem. Want sê tot hier toe en nie verder nie. Ons kan stil staan by Jamsof, die see vir ons einde. Wat die woord van die Here sê, want die dief het gekom om te steel te slaan. Net voor ek aangaan daarmee. Jy weet, kyk 'n bietjie wat het gebeur daar by die see. Vers 12 van Exodus 14. En hulle het vir Moses gesê, het u ons, omdat daar in Egipte glad geen graf is, ons saamgeneem om in die woestyn te sterwe? Wat het u ons nou aangedoen, dat ons uit Egipte land uitgelei is? Dis die woorde wat jy moet lees wat sê, en hulle het vir Moses gesê, het u, omdat daar in Egipte glad geen grafte is nie, nee, dis nie hoe hierdie ding in Hebreë staan nie. Hierdie mense was aggressief, hulle het saamgetrek om Moses, en gesê, het jy ons vandag gebring tot by hierdie see, om ons hier te laat sterwe? Dit was 'n uitdrukking van aggressie. Hulle wou hom doodmaak en teruggaan. Hulle wou homself oorgee aan Farao. So wat ons soms onsself oorgee aan Jamsoef, en sê, ag nee, wat genade is vir my genoeg. Ons verstaan daai genade verkeerd. Die Hebreëus, die Griekse woordjie is kairos, wat beteken die krag wat ek jou op daai oomblik gee, sal genoeg wees om jou uit hierdie situasie uit te lei. Dit wat die woordjie genade eintlik beteken. Dis nie so wil, die genade van God. Ek het brood op die Here, dit is net genade van die Here. Nee, my broeder, genade is iets anders. Dit is die krag van God, die bonatuurlike, beduidende krag van God vir 'n spesifieke oomblik. Daarom sê Paulus, Here, ag vat hierdie Satan weg, Here, hy byt my, wat is die regte woord daar sê, dis 'n doring in my vlees, Here, 3 keer hierdie week al, Here, val dit weg, en Here sê, ag nee, wat man, my genade is vir jou genoeg. My bonatuurlike, my deurbrekende krag is vir jou genoeg, om teen hierdie ding op te staan en dit self te oorwin. Die hele volk huil. Hulle praat en hulle wil hom doodmaak, want dit is vir ons beter, vir ons om die Egiptenaars te dien, as ons in die woestyn te sterwe. Dit klink baie geestelik, né? Ag, ek gaan maar so aanterwyl, solank ek net glo. Jy weet nie, man. Die Here stel belang in iemand wat begin veg, want dan veg hy saam met. Die Here sal nooit 'n geveg vir jou veg nie. Maar hy sal saam met jou veg. Daarom sê hy vir jou, trek die volle wapenrusting van God aan. En hy het 'n ander belofte gegee. Kyk, ek het aan jou die mag gegee om op slange, skorpioene trap en idu, het ek al verduidelik wat dit beteken. Dit beteken nie, kyk, ek het die mag aan jou gegee nie. Nee, hy kom staan voor jou. Hy sê, hey, wow, ek het aan jou die mag gegee om slange, skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand. En dit is ooit vir jou skaap. Dis hoe God gesê. Jy sien dat God is 'n demonstratieve God. Hy demonstreer sy liefde, demonstreer sy krag. Daarom sy krag, ons krag, is 'n ontploffende, 'n sigbare krag, wat almal kan sien. En as sy krag in jou teenwoordig is, dan wat almal kan sien, God het iets aan jou gedoen. Of vir jou gedoen. Want daardeur word God verheerlik, sê die woord van die Here. Reg. Maar Moses het aan die volk gesê, nie was hy bietjie bang gewees. Wees nie bevrees nie. Staan vas en aanskou die verlossing van die Here, wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenare vandag sien, sal julle hulle nie weer sien in ewigheid nie. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Daai stil wees, moenie na mekaar luister nie. Want as jy begin kla, soek jy altyd iemand om saam met jou te kla. Ek weet ek sukkel met die knie.
wat ek in 'n rugby besering opgedoen toe ek 'n jong man was. Omdat rugby te lang geheer, langer as 'n olifant. Hy onthou die dag as die oud is. Ek probeer nou regloop hier. Hoe kan ek by my broer, wat is jou naam, my broer? Brett. Ik voel warm. Ik voel warm. Dat is een rugby beschermd. Dat is ook een probleem, je ziet. Vertel niet voor de ook een rugby. Dus ja, maar wij kunnen van moeder beschermen. Ik denk niet goed. Verstaan je wat ik probeer te zeggen? Waarom zijn de heren weer stil? Daar weer stil betekent net met mensen praten. Maak ook je oren toe wat mensen zeggen. Eindelijk is het beter om de argument. Ik ben beetje. Ik denk niet zeer erg. Verstaan je? Kan iemand zeggen ouch? Ja. Het is nog alles van plek tot plek. En baie mense kom uit vir gebed. Net als vir die mense, dan wees ek het 'n probleem. Want morgen is hulle weer hier, en oormorgen is hulle weer hier. En oor 3 weke is hulle weer met dieselfde probleem. Jan Soef. Moses sê, wees stil, moet nie praat nie. En moet ook nie luister wat mense sê nie. Want die Here sal vir julle veg. Weet jy wat sê die Here? Luister mooi. En ek glo Moses het daar sekerlik op sy knieë gaan, dat die volk sien, jy weet, ek moet daar nou heilig ook wees, dat sy knieë moet gaan sê, ag Here, Here wil die knie vir my. Jy moet iets doen, ek weet nie wat om te doen nie, Here, ek weet nie wat om te doen nie, want die reaksie van die Here, luister mooi, toe vra Moses vir Here, toe vra die Here vir Moses, en hierdie in Hebreëus is 'n kragtige uitdrukking. Toe vra Moses vir die Here, dis nie, wat roep jy my, sê aan die kinders van Israel, hulle moet wegtrek, nee, die Here sê hierso, Moses, wat roep jy my aan? Jy sien, ons het tyd, want ons moet ophou bid en begin iets doen. Ons moet bid en aanhou bid, die Bybel sê so, maar daar kom 'n tyd wat ons moet ophou bid en iets moet doen. Die Here sê vir Josua, hulle in die hele nag is daar altare wat opgaan toe hulle voor Ai gevlug het. Ek meen die mure van Jerigo het ingetuimel, en hulle dink wel, hierdie Ai is niks, ons vat net 'n paar ouetjies hier en gaan vat hulle, en hulle word totaal en al verwoes. En die hele volk is daar hele nag in sak en as, en die vure van offers brand, en jy hoor die geroep van tannies en ooms, en Here, wat het van die geword, Here, gaan ons nou weer sterf, wat het gebeur, Here, en die Here sê vir Josua, hou op bid, daar is iets om te doen, daar is sonde in die laar. Verstaan jy wat ek probeer sê? Is daar 'n tyd, daarom kom die woord van God en sê ons moet bid, en ons moet daarom waak met danksegging. Daar is 'n tyd wat jy moet ophou weer klaag voor die Here oor jou probleme, want die Here sê vir hom, wat roep jy my aan? Hy sê, en jy, hef jou staf op en steek het uit oor die seer kloofies hier. Verstaan jy dit? Daar is soms iets wat jy moet doen. En wanneer jy bid vir 'n spesifieke situasie, dis dan die tyd wat jy moet bid, dat die Here jou die wysheid moet gee, want Jakobus sê, as jy wysheid kort kom, bid dit van God, wat dit vir jou sal gee, sonder om jou te verwyd, oor dinge wat jy in verlede verkeerd gedoen het. Gee my wysheid, Here, hoe ek my finansies hierdie probleem kan oplos. Gee my wysheid, Here, hoe ek my werk kan behou wat ek besig is om te verloor. Gee my wysheid, Here, hoe ek hierdie besigheid kan bou wat van vooraf opgebou word. Nie Jan Sof nie, maar Jan Soef. Want die Here het in elkeen van ons 'n stok gegee wat jy kan uitsteek oor jou probleme. En solank jy nie daai stok uitsteek, kan jy dink wat sou gebeur het. As Moses nie daai stok uitgesteek het, kan ek nie doen opdraai. Die Here sê vir hier staan Moses en hy lê sy kierie en hy kyk na die see en hy draai om en hy kyk na die Egiptenare. Here, dankie tog vir die 4 kolom wat ons vannag weghou, maar wat van môre, Here? En hy kyk na die rotse en hy kyk na die rots en hy luister na die volk en die Here sê vir my, wat roep jy my aan? Hou op om te praat met my. Wat het jy in jou hand? Here, is hierdie ou skop wat ek
in die veld gesny. Hy sê nou steek hy stok uit die see. Die Here sal nooit vir jou iets vra wat jy nie kan doen nie. Maar solank jy iets doen wat die Here jou vra om te doen, en hy vra dit binne jou vermoë en jou kragte en jou wysheid, dan sal hy vir die wonderwerk doen. Wat sou gebeur het as Moses nie daai stok uitgesteek het nie? Hulle sou vandag nog terug gewees in Egipte. Amen. Ek bestel dit. So broeders, susters, maak nie saak wat jou probleem is nie. Moenie tent opslaan by Jom, Sof, Vallekolletjie, en dryf hom na bo, en roep uit en sê, Jom, Sof, Here, wat moet u hê, moet ek, ons het genoeg geleer in die Bybel om op die wyse op te tree. Ons hoef nie te wag dat iemand ons leiding moet gee, of moet profeteer in ons lewe nie. Begin jou aksies oormaak, dat jy begin profeteer oor dit wat daar met jou gaan gebeur. Want dit wat jy vandag doen, wie het gesê? Maximus en Gladiator. Wie het hy gesien? Dan ek sien hierdie vir Gladiator gesien. Hy sê iets daar, baie van julle skaam hoor. As ek sleg voel die dag, as ek 'n Jom Soef oomblik het in my lewe, dan kyk ek Gladiator. Ja. Maar dis 'n ander preek daai. Weet, maar hy het gesê, what you do today will echo in eternity. En dit is so Bybels as wat kan kom, broeders. Wat jy vandag gaan doen, gaan weer galm in die annale van die toekoms. En selfs jou kinders en hulle se kinders sal daardie geseën word. Dit wat jy vandag doen. So jy het 'n keuse, ek gaan tent opslaan by Jamsoef, of Jamsof, of ek gaan opstaan, en ek gaan dit wat die Here my gegee het, daardie wysheid, daardie vermoë om 'n besigheid te bedryf, daardie vermoë om jou werk te doen soos nog nooit van tevore nie. Vra net vir die Here vir energie om jou te doen soos nooit van tevore nie. Nee, ag nee, wat Here, dis nou 4:30 en 5:00 loop ons, dan begin jy op. Nee, doen jou werk soos nog nooit van tevore nie. Want dis die stok wat die Here jou gegee het en vir jou gesê, steek dit uit en kloof die see. En wie het die see gekloof? God het die see gekloof. Hoekom? Omdat Moses gehoorsaam was. As jy wysheid kort kom, bid dit van God. En hy sal dit vir jou gee, sonder om jou te verwyd. Jamsoef of Jamsof. 'n nuwe begin, die begin van vrede, of ons gaan sterf. Want baie mense is geestelik dood. Weet jy dit? Weet jy wat, ek wil dit sê, baie mense het geestelik tot sterwe gekom, met die volle wapenrusting van God aan. Want dit help jy trek die wapenrusting van God aan, en steek jy jou skild van geloof uit die aanval van die bose nie. Dit help jy steek, of ek krijg jy volle wapenrusting en vloei swaard in, en jy gebruik nie die woord van God om teen saam te sê, weerstaan die duiwel en hy sal vir jou wegvlug. Hy brons soos 'n brullende leeu, en hy soek wie hy sal verslind. En daar hy soek weer, sê vir my, hy kry nie altyd iemand wat hy kan verslind nie, en mag niemand in hierdie kerk, Here, jonk en oud wat hier sit, wanneer die duiwel kom soos 'n brullende leeu, mag hy hulle nie vind om te verslind nie. Wat roep jy my aan, sê die Here, en jy, hef jou staf op en steek jou hand uit oor die see en kloof dit, sodat die kinders van Israel dwars deur die see op die droë grond kan trek. So dit wat jy doen, gaan nie net oor jouself nie. Jy sal 'n hele paar mense saam met jou trek. Of het nou Jamsof is, en of het nou Jamsoef is. Dan gaan 'n klomp mense saam met jou. Of terug in Egipte, of deur die see, op pad. Waar wil jy wees? Op pad, of terug? Jamsoef of Jamsof, geloof die Here. Of ons kan geloof in Jamsoef, die see van die begin. Ek het gekom dat ek jou lewe
en oorvloed kan hê. Kan jy sien, is die twee gedeeltes daar, Johannes 10 vers 10, die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes, Jan sof, maar ek het gekom, Jan soef, sodat jy 'n lewe en oorvloed kan hê. En broeders, suster, ek sluit, die skeiding van die siel, is die keuse, wat u en ek vandag moet maak. Jan soef, of Jan sof. Gaan eerder vandag in jou binnekamer, of waar het ook al vir jou 'n eensame plek is, daar waar jy alleen is, sê vir jou vrou, sê vir jou kinders, sê vir jou pa, sê vir jou ma, los my net 'n bietjie uit vir 10 minute, want die Here het nie 12 ure nodig om jou te beantwoord nie, hy antwoord jou wanneer jy roep my aan en ek sal jou antwoord. As jy voel jy wil 12 ure, ook alright. En begin met die Here praat oor jou verleentheid. Sê vir hom, Here, die see is voor my en ek kan nie swem nie. Ek kan nie eens berg klim nie. Nee. Hierdie is vir my 'n mission impossible. Wie daai fliek gesien? Here, hierdie Egiptenare is agter my. Ek weet nie hoe om te veg nie. Hulle is baasvegters. Praat met die Here daaroor, wees eerlik. En Here, ek voel bang. Jy weet, dis nie 'n sonde om bang te wees, maar wees dit op die regte plek bang. En sê, Here, ek voel vreesbevange, ek voel bang, Here. Here, wat ek het gesien en gelees, dit is die God van wonders. Hy het vir my gesê, hier is 'n woord wat sal werk vir my, omdat ek daarin glo. Daarom wil ek dan opstaan en sê, Here, gee my wysheid vanmôre. Gee my insig vanmôre. Ek gaan doen so wat nog nooit van tevore nie. En die duiwel sal hardloop deur die stof so staan. Dis of Jan soef of Jan sof. Ag Here, ek bid vir elke persoon in hierdie gebou. U ken elke verleentheid. U ken elke probleem, o Vader. Somtyds man en vrou en seun, dogter en pa, hulle weet nie eens wat die probleme is nie, maar hier's manne en vroue, seuns en dogter wat worstel met iets, o Here. Wat jy weet, kan nie vorentoe, die kan nie links, die kan nie regs, die Here, ons kan alleen dat na u toe kom. So Dawid wil ons uitroep en sê, ek sla nie my oë op na die berge nie. Ek weet waar my hulp vandaan sal kom, my hulp is van die Here wat hemel en aarde geskaap het. Ek bid vir wysheid, ek bid vir insig, o Here. Of dit 'n finansiële probleem is, 'n werksprobleem, 'n besigheidsprobleem, algemene verhoudingsprobleem, Here. Of dit 'n vrees is in die harte, 'n kind by die skool, of wat ook al, Vader, ons is u kinders. En het hierdie woord vir ons gegee. En is 'n woord wat werk, wat ons daarin sal glo. Ek bid vir deurbrake. Ek bid vir deure wat sal oopgaan. Ek bid vir 'n see wat gekloof sal word, Here, sodat ons droogvoet sal deurstap. Wat ons keuse is vandag. En as dit jou keuse is, steek jou hand op terwyl ek bid en sê vir die Here, Here, hier is ek, dis my keuse. Ons keuse vandag is Jan soef. In Jesus naam. In Jesus naam. Dankie, Here. Amen. Praise God. Het ek te lank gepreek? Ja. Broeders, susters, baie dankie vir 'n wonderlike geleentheid om weer saam met u te wees. En ek wil weer afsluit met hierdie woorde wat sê, dis 'n woord van God wat vir jou sal werk, as jy daarin glo. Glo pisteo, wat beteken, ek doen iets, omdat God vir my iets gaan doen. Dis geloof. Geloof beteken nie, wanneer Here, o Here, wanneer, geloof beteken, steek jou staf uit, want môre sê die Here, môre sal die see droog wees, en toe almal die volgende oggend wakker word, toe sien, wow, wat gaan hier aan? En is droog voor die see. Jy sê, die Here, jy laat nie vir jare wag nie. Na die instelling van die nagmaal het hulle net gewag tot die volgende oggend. Hy sê, jy moenie slaap nie. Hy sê, gereed moet jy wees, trek aan, trek die skoene, gordel, die helm, was dit die helm met nie, was dit, maar anyway, skoene aan die voete, want gereed, môre, as die son opkom, gaan julle uittrek. En hy het jou gesê, steek jou hand uit en kloof vir die see, en toe hulle wakker word, hy volgende, toe is die see gevloed. Dis God. Dis God. Here, U is God. Ek raak so opgewonde om oor U grootheid en die almag te praat, en ek bid, o Vader, dat elke man en vrou, seun en dogter, ook opgewonde sal raak, want hulle begin dink aan U, as Jahweh Jireh, die Here wat voorsien.
Omdat ons besluit het, jong soef 'n nuwe begin in Jesus naam. Amen.